Net soos wat ons sit, vat die persoon se hand langs jou en dan bid ons saam voor ons skriflesing. Ons God wat met ons is, Here, dankie dat ons die geleentheid en die voorreg het om ook te hoor wat U vir ons te sê het. Wanneer ons hierdie woorde lees, Here, mag dit vir ons lewend word. Help dat hierdie nie net woorde op papier sal wees of 'n oulike gedagte nie. Mag vanoggend die goed wat ons aanspreek, regtig tot ons spreek. Help ons om dit wat ons hoor in ons lewe te integreer en om dit toe te pas. Help ons om ons optrede, ons lewe te meet aan U standaarde. Nie die standaarde wat die wêreld vir ons stel nie, nie die standaarde wat almal is okay nie. Ons kies die voorbeeld wat U gestel het. Ons kies om U te volg. Ons kies om in die voetspore ons tree te gee. En ons kies om ons lewe te lei om tot uitbouing en verheerliking van die koninkryk te wees. Here, mag hierdie woord vandag wortel skiet in ons harte, vrug dra in ons lewens en die impak hê in ons gesinne, in ons geloofsgemeenskap en in ons breër gemeenskap wat U daarvoor bestem het van die begin af. Ons bid hierdie nie uit verdienste nie, maar alleen uit U genade. Amen. Gemeente, ons teksgedeelte kom vanoggend uit Lukas 9 van vers 23 tot 27. Die woorde gaan op die bord wees, dit gaan kom uit die 2020 vertaling, maar as jy 'n vorm van 'n Bybel by jou het, asseblief blaai gerus saam met ons daarheen. Ons het die afgelope tyd bietjie gepraat oor God se koninkryk. En 2 Sondae gelede het ons gepraat oor wat dit beteken om 'n volgeling te wees. Dit het natuurlik 'n spesifieke impak. Ons praat baie maklik oor leierskap, maar leierskap is nie regtig in die Bybel nie. Om 'n volgeling te wees is. Nie eers Jesus het as leier opgetree nie, Jesus was 'n volgeling. Hy sê vir die disippels, wat ek doen, dit doen ek want ek die Vader dit sien doen, en wat ek sê, sê ek want ek het die Vader dit hoor sê. Maar in die proses, omdat 'n volgeling die een volg wat voor hom stap, is die optrede daarvan leierskap. Maar hierdie keer nie 'n leierskap wat uit onsself uitkom nie, maar 'n leierskap wat God geïnspireerd is. Dit het ons ook vir mekaar gesê, dit vat iets om 'n eerste volgeling te wees. Met ander woorde, om die eerste ou te wees om te sê, ek sal dinge anders doen. Ek gaan anders dink, ek gaan anders optree, ek gaan anders wees. Nou, vir oggend se preek moet ek dalk 2 waarskuwings insit. Die eerste ene is, julle ken my. En julle weet dat die beginsel is dat ek nie iets preek wat ek self onder die knie het nie, ek preek iets wat ons moet hoor. Dis soveel soos wat dit as gemeente vir ons 'n reis is, soveel is dit vir my 'n reis saam met God. En die tweede ding wat jy moet weet van vanoggend se diens is dat dit nie 'n motiveringspreek gaan wees nie. Dit gaan dalk nie 'n baie goed voel preek wees nie, en dit gaan dalk 'n bietjie hard wees. Maar partykeer het ons ook nodig om die ander kant van die evangelie te hoor. Ons is baie vinnig om opgewonde te raak oor God se goedheid, God se liefde, God se genade, en dis goed. Maar baie selde praat ons oor die koste van disippelskap. En wanneer ons praat oor die koste van disippelskap selfs, dan probeer ons dit so klein bietjie versag en vergemaklik. Jesus doen dit nie. En dis waarna ons spesifiek vanoggend gaan kyk. So, sit jou veiligheidsgordel aan, bly met my en asseblief, hou vir eers jou kommentaar totdat jy aan die einde van die diens alles gehoor het. Die beginsel waarmee ons vandag besig is juis om jou lewe te verloor, en dis nie 'n ligte saak nie. Dis nie 'n ek doen afstand van my tyd op 'n Sondag, dis hoekom ek in die kerk sit nie. Dis nie 'n ek probeer om so 'n bietjie meer mense lief te hê as wat ek andersins sou hê nie, of ek kies om eerder tot 10 te tel voordat ek my woede op die pad en in verkeer uithaal nie. Om 'n lewe te verloor beteken juis dit, wat ook al jy definieer as jou lewe, moet jy bereid wees om dit prys te gee. Ons teksgedeelte vanoggend klink so. Toe het hy vir almal gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon. Elke dag sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens as hy die hele wêreld as wins verkry,
maar homself verloor of ten gronde gaan. Elkeen wat hom vir my en my woorde skaam, vir hom sal die Seun van die mens hom skaam wanneer hy kom. Bekleed met sy heerlikheid en die heerlikheid van die Vader en van die heilige engele. Ek sê vir julle die waarheid, daar is party van die wat hier staan, wat beslis nie sal sterf, voordat hulle die koninkryk van God gesien het nie. Ons lees net tot sover. Vanoggend het ons die voorreg om te sien hoe die finalejaars hulle geloof bely het. Hulle ja gegee het. En ek hoop ook in jou maak dit iets wakker. Vir my het dit herinner aan die tyd toe ek voor 'n kansel gestaan het. 'n Tyd in my lewe toe ek kategese en dit wat daarom gegaan het redelik lig opgeneem het. En hierdie oomblik waar ek my ja moes gee gesien het as iets om net deur te kom. En interessant genoeg was dit een van die tye in my lewe waar ek ongelooflik die Gees ervaar het. Want as iets ongesettend kragtig om 'n ja te gee vir God. En nie net 'n ja in stilte nie, maar 'n ja voor getuies. En saam met dit vanoggend gaan ons aan die nagmaaltafel sit. Gaan ons deel in dit wat God ons aan laat deel kry. Die prys wat betaal is vir ons. En dis hoekom ons juis vanoggend praat oor die koste van disippelskap. En as ons praat oor die koste van disippelskap, dan mag die eerste vraag wees, maar is genade dan nie verniet nie? En daarop gaan ek antwoord ja. Genade is verniet. Ons verlossing is verniet. Ons weet die feit dat ons hier sit, is genade alleen. En ons kan met sekerheid sê dat ons saak met God reg is. En dis nie omdat ek 'n goeie lewe lei nie, dis nie omdat ek 'n goeie week gehad het nie, dis nie omdat my optrede in lyn was met God se woord nie. Dis eenvoudig omdat die prys betaal is. Omdat die kruis alles insluit wat ons nodig het. En dit is verniet. Dis nie iets waarvoor jy kan werk nie, dis nie iets wat jy kan doen nie, en dis nie iets wat jou 'n enkele ding kos nie. Daai verlossing word aan ons gegee. Maar dan wanneer hierdie verlossing aan ons gegee word, vereis God 'n stuk geregtigheid. God nooi ons uit tot 'n lewe van heiligheid, en dis wat kos. Dis die gedeelte waar ek nodig het om my lewe neer te lê. En julle sal agterkom, Jesus het nie vir die disippels gesê, die wat hulle lewe wil behou, het 'n kans om dit te verloor nie. Die wat hulle lewe wil behou, mag dalk hulle lewe verloor nie. Dit is redelike sekerheid. As jy jou lewe wil behou, gaan jy dit verloor. Jy sal dit verloor. Maar as jy jou lewe verloor, sal jy dit ook vind. Wat het Jesus hiermee bedoel? Dink gou vir 'n oomblik aan die disippels. Jesus nooi die disippels, waar hulle besig is om te werk, uit hulle omstandighede om hom te volg. En vir 'n oomblik los Petrus en Johannes, Matteus en Nathanael, elke disipel wat besig is met sy vakgebied, sy rigting, los dit agter om Jesus te volg. En die boodskap hier agter is nie dat ons môre almal ons werke bedank en hier is ons ergens op reis saam met God nie. Die betekenis vir hierdie tyd aan enige loopbaan was jou identiteit. Jy het 'n loopbaan gevolg omdat dit deel was van jou familie se eer en identiteit. So wat in essensie gebeur wanneer die disippels al dit agterlos, is hulle kies om hulle ou identiteit, dit waaraan hulle waarde geheg het, dit wat vir hulle belangrik was, agter te los en Jesus te volg. Hulle neem as te ware 'n nuwe identiteit aan in Christus. En tree vir tree leer hulle hoe om anders te wees. Hulle leer hoe om anders te dink oor die lewe. Hulle leer hoe om anders met mense te werk. Hulle leer hoe om omstandighede wat in hulle rigting kom, anders te hanteer. Hulle leer hoe om hulle verwagtinge aan te pas. Want tot op hede was die verwagting dat om die Romeinse regering om te swaai, is geweld nodig. En Jesus leer die disippels baie vinnig wat in hulle moet omswaai om 'n verandering te wees. Die disippels gee tree vir tree saam met Jesus hierdie pad. En met elke tree wat hulle gee, leer hulle hoe om anders op te tree. Leer hulle hoe om te laat gaan van hulle ideale, hulle behoeftes, hulle drome, hulle identiteit. En leer hulle wat is dit om in Christus te wees.
Leer hoe lyk dit om anders op te tree. En die koste hieraan verbonde is dit wat hulle geken het. Ons is gemaklik met 'n soetsappige evangelie. Ons is gemaklik met die gedeelte wat sê ek kan my lewe leef en aanhou daarmee en watter beginsels ek ook al vind in die Bybel, in kerk, in my Bybelstudie, dit pas ek net toe op my lewe. En ek ignoreer die moeilike goed. Ek sal die goed bysit wat sê ek moet met wysheid besluite neem. Of dat ek mense nodig het om mense lief te hê. Of dalk so hier en daar sal ek met mense dalk meer geduld hê. Vergifnis is 'n aspek waarin ek dalk nie heeltemal wil vat nie, want dit raak moeilik en ingewikkeld. So ek sal eerder net fokus op die aspekte wat my lewe verryk. Dan kom die gevolg as dit is hoe ons met die Bybel en met God werk, dat ons so dele van dit vat en toepas op ons lewe wat vir ons gemaklik is om toe te pas en dan daarmee aan te gaan, dan word die vraag maar wat dan van al die ander mense wat morele lewens lei? Wat van al die ander mense wat goed is, maar net nie glo in Jesus nie? Is hulle nie dan maar ook net eintlik Christene net sonder die titel nie? Die realiteit is as ons dit so begin sien, dan water ons nie net die evangelie af nie, maar ons water God se heiligheid af. Want wat God van ons vra is nie 'n morele lewe nie. Die opdrag in Eksodus is nie tree moreel op want ek is moreel nie. Die opdrag is wees heilig want ek is heilig. En heiligheid vra van my iets heeltemal anders. Dis nie genoeg om net iemand lief te hê nie. Dis nodig om iemand lief te hê wat my diep skade gedoen het. Dis nie net nodig om die ou te vergeef wat vergeet het om 'n boek wat ek vir hom geleen het terug te bring nie. Dis nodig om die ou te vergeef wat my lewe handomkeer verander het. Dis nie net nodig om te sê dalk is daar 'n lig aan die einde van die tonnel wanneer ek praat oor my land of my finansiële situasie of my geloof nie. Dit beteken ek het nodig om verby die probleem te kyk en God raak te sien. Dit beteken ook in essensie dat waar ek self drome of ambisies het, God eerste plek moet kry. En ons is nie altyd heeltemal gemaklik daarmee nie. Ons is gemaklik om ons die dele van ons lewe vir God te gee wat vir my oukei is om te gee. Maar daar's ander aspekte waaraan ek vashou. Aspekte van sukses in die wêreld. Of hoe ek my huwelik moet inrig. Daar's dele van my lewe, gewoontes wat ek nie wil laat gaan nie, want ek sou eerder hieraan vashou. Dit word my manier om met stres te werk. Of dis my manier om met opgebottelde aggressie te werk. En so ek hou vas aan hierdie gewoonte wat nie tot eer is van God se koninkryk nie. Die opdrag is verloor jou lewe as jy dit wil hê. So dit waaraan jy nou vashou, dit wat vir jou belangrik is, jou prioriteite, jou tyd, jou energie, jou ambisies, jou drome, dit wat jy dink jy nodig het. Dis wat jy nodig het om te verloor. Dis wat ek nodig het om te ruil vir die identiteit in Christus. Want my identiteit in Christus lyk dramaties anders as die een voor Christus. Sien, voor Christus is dit ek wat my bes te doen om die beste weergawe van 'n mens te wees wat ek moontlik kan, of dalk nie. Maar dis my poging. Ek gaan my beste daarin sit. En ek sit met 'n klomp goed agter my. Ek sit met 'n geskiedenis dalk van seer kry. Of ek sit met verhoudings wat nie lekker werk nie. Ek sleep gesondheid wat my kwel saam met my. Ek sit met finansiële uitdagings wat ek dalk nie van altyd die uitkoms weet nie. Ek sit met vriendskappe wat ek nie altyd weet hoe om te bestuur nie, maar vir hulle moet ek lig loop. En ek sit met 'n werk wat ek dalk moet 'n klomp ander goed rondom doen wat nie altyd binne my raamwerk van etiek val. Wat ook al die geval mag wees. Dis ek voor Christus. Na Christus beteken dit nie my omstandighede verander nie. Want dis ook iets wat ons baie keer wil doen. Ons wil baie graag hê, soos wat ons op skool geleer het, as jy die sjokolade chomp vat, Christus help my met probleme. En dis die hoogtepunt van my geloofslewe. Ek hou aan Christus vas, want as ek uitdagings het, dan sal hy my hiermee help. En die uitvloei eenvoudig daarvan is, as dinge nie in my rigting beweeg nie, dan vra ek myself die vraag af, is geloof enigstens nog vir my? Is dit nodig?
Of ek begin vra teenoor God, Here, waar is jy, of hoekom hierdie, of hoekom daardie? Terwyl die realiteit is, wanneer my identiteit in Christus is, dan verander my omstandighede nie noodwendig nie, maar ek verander in my omstandighede. Daar's terminologie wat verander. Goed eenvoudig soos, in die wêreld se terme beteken vrede die afwesigheid van uitdagings, die afwesigheid van konflik. In Bybelse terme beteken vrede die teenwoordigheid van iemand, die teenwoordigheid van Jesus. En dis hoekom ek in 'n storm kan staan, te midde van chaos rondom my, en ek het vrede. Nie omdat daar nie uitdagings is nie, omdat my identiteit gesetel is in Christus. Omdat ek in Christus is. Omdat ek anders dink oor die omstandighede rondom my. Omdat ek anders dink oor die storm rondom my. Omdat ek anders dink oor die mense en die invloed wat mense het op my lewe, as wat ek voorheen gedink het. Want die lense wat ek gehad het, van tevore het nou verander. Net so gebeur dit wanneer ons praat oor genade of liefde. Die wêreldse terminologie daarvoor is afgewater en skiet tekort. In Christus sit ons met dieselfde uitdagings, net 'n ander lens. 'n Groot God wat agter dit staan. Goliat het gestaan in sy volheid. Dawid se geloof het nie gemaak dat Goliat verdwyn het nie. Maar Dawid se geloof het gemaak dat God agter Goliat sigbaar was. En die oorwinning was seker. En is in dieselfde opsig wat ek en jy nodig het om te verstaan, wanneer ons gelowiges is, wanneer my identiteit in Christus gesetel is, dan lyk dit anders. Dis nie net 'n aanpassing nie, dis nie net 'n morele aanpassing nie. Dis 'n totale lewensomkeer, want van my word heiligheid nou verwag. Heiligheid is vir my gegee, so daai heiligheid. Die realiteit van 'n geredde lewe is dat ek uit dankbaarheid die regverdigheid waarmee God my losgekoop het aan hom teruggee. En hoor baie mooi, dit is 'n reis. Dit is nie iets wat oornag gebeur nie. Maar dis juist die beginsel. Vir elke aspek in my lewe waar ek tekort skiet aan hoe die koninkryk sê die standaard is, het ek nodig om vir God te sê, Here, hierdie is nie in lyn met u woord nie. Dalk het ek my beste gegee om geduldig te wees, maar ook dit skiet tekort van u standaarde. Lei my deur die Gees. Wys my wat hier nodig is. Kom ek gee 'n praktiese voorbeeld. Daar was 12 disippels. 11 van hulle het die identiteit van Christus ten volle aangetrek. Een van hulle het gekies om aspekte van sy identiteit terug te hou. Sy naam is Judas. En hy was die een wat Jesus verraai het. Want die storie loop min of meer so. Sien, hierdie disippels moes elke dag leer om te laat gaan van hulle idee. Hulle idee van verlossing oor Israel. Hulle idee van wie word ingesluit en wie word uitgesluit. Hulle idee teenoor watter nasies en volke en tale hulle moet vriendelik wees en wie nie. Want waar die disippels gesê het, hierdie mense kan ons anders hanteer as daai mense, het Jesus almal dieselfde hanteer. En Jesus se gesprek met die vrou by die put in Samaria was 'n voorbeeld daarvan. En so elke dag het die disippels tree vir tree geleer hoe om anders te dink en die wêreld te sien deur Christus se oë. Hulle het geleer wat moet in hulle self verander. Hoe het hulle nodig om omstandighede rondom hulle te sien? Een van hulle het vasgehou aan die idee dat eers sê die wêreld, dis geld en 'n status wat jou eers gaan bring. En so dit sê Judas het deurentyd sy hand in die geldbeurs gehad. Hy wat veronderstel was om die hulpbronne te bestuur van die disippels, het tussendeur sy porsie gevat. Want dis wat die wêreld gesê het. Hy verdien tog 'n deel, is dit nie? En wat presies in Judas se kop aangegaan het, dit weet ons nie. Maar 'n skatting sou wees dat eers in die proses waar Judas gesien het, hier is besig om temperature oor te kook. Jesus gaan duidelik nie 'n swaard uitpluk en die Romeine oorwin nie. Hier's nie 'n toekoms meer nie. Het Judas besluit, kom ek kyk wat ek uit die laaste ooreenkoms kan haal en ek klim eerder uit. Dit was verraad.
En jy hoor nie van Judas wat die evangelie verkondig het, of nasies self bekeer het nie, jy hoor nie van Judas wat lewens verander het nadat Jesus opgevaar het nie, want Judas se lewe is geëindig. Wat ons wel hoor, met hulle foute, die wat bereid was om die hele tyd hulle identiteit te ruil vir Christus se identiteit. Ten spyte van die feit dat Petrus baie keer goed kwyt geraak het, waar Jesus vir Petrus gesê het, kom weg agter my Satan. Ten spyte van die tekortkominge, word hierdie die mense wat lewens gaan verander. Wat die begin word van die kerk, wat die evangelie versprei, wat die verlossing wat daar vir hulle gegee is, ook gaan uitdeel. En is omdat hulle gekies het om aanhoudend, deurentyd, hulle identiteit in te ruil en die identiteit in Christus op te neem. Hulle manier van die wêreld te sien te laat gaan. Die reëls wat die wêreld sê nodig is om voor te kom, te laat gaan. En te kies om Christus as identiteit aan te trek. As ons die vraag prakties moet vraag, dan dink ek dit kan dalk iets soos dit lyk. As ons praat oor geld en status, dan is die lewe wat jy verloor sê, my waarde lê daarin dat ek suksesvol, gerespekteerd en finansiëel onafhanklik is. Terwyl my identiteit in Christus sê ek is eerstens 'n kind van God. My werk en prestasie is belangrik, maar dit definieer my nie. Hoor julle hoe lyk so 'n lens anders? As ons kom by ons kulturele identiteit, die lewe wat ek moet verloor, sê my mense, my kultuur, my groep bepaal wie ek is. Om ons identiteit in Christus te hê, lyk heel wat meer soos, ek behoort eerstens aan die familie van God, wat mense van elke taal, volk en nasie insluit. Of wanneer ek praat oor my eie belang, dan is die lewe wat ek verloor, sê, dis my tyd, dis my geld, dis my energie, en ek sal dit spandeer aan my en my gesin. Christus se identiteit wat ons aanneem sê, alles wat ek het, behoort aan God, en moet tot voordeel van ander gebruik word. My politieke uitkyk, wanneer ek 'n lewe verloor, die lewe wat ek verloor sê, as die regte politieke oplossing kom, dan sal alles reg wees. Terwyl my identiteit in Christus sê, my uiteindelike hoop is in Jesus se koninkryk, nie in enige menslike stelsel nie. Wanneer ons kom by bitterheid en vergifnis, die lewe wat ek moet verloor sê, ek het die reg om aan bitterheid en onvergifnis vas te hou. My identiteit in Christus sê, omdat Christus my vergewe het, kies ek die pad van vergifnis. Dis 'n ander beeld. En is nie klein bietjie anders nie. Is nie net 'n bietjie meer moreel nie. Dis 'n totaal ander lens op die mense rondom ons, op die werklikheid waarin ek leef. Dis my ego en my selfsug en my behoeftes wat agter my gesit word. Dis 'n koninkryk standaard wat gekies word en gehandhaaf word. En alhoewel dit nie 'n oombliklike ding is nie, is dit 'n reis wat ek saam met God aanpak. Maar ek moet voortdurend bereid wees om hierdie lewe te verloor, sodat ek dit vind in Christus. As jy niks gehoor het van hierdie preek nie, of 'n klomp goed voel vir jou onduidelik, dan is hier die kern van vanoggend. Uit dankbaarheid vir my verlossing, ruil ek die lense waardeur ek die lewe sien en benader vir die van God se. Die mooi ding daarvan is, dat God weet wat ek en jy nodig het om te laat gaan. God weet waar is daar plekke wat vir ons moeilik is om van te laat gaan, en wat is makliker. Al wat ons eintlik nodig het is om hierdie reis saam met God te stap, en te kies om nie kompromieë aan te gaan nie. As dit pas binne God se koninkryk, dan bly dit. En as dit nie pas binne God se teenwoordigheid en koninkryk nie, maak nie saak hoeveel sentiment ek daaraan het nie, maak nie saak hoe belangrik die wêreld vir my sê dit is nie, maak nie saak wat se geskiedenis ek daarmee het nie, dit moet gaan te alle koste. Want enige iets wat ek terughou, enige aspek wat ek vir myself hou die risiko in, dat ek myself veel eerder in 'n Judas se skoene vind, as wat ek my vind in die skoene van 'n Petrus, of 'n Johannes, of 'n Jakobus.
Ek herinner jou, Judas het saam met Jesus die pad gestap. Hy het langs hom gestap, hy het hom geken, hy het sy stem geken, hy het sy gesig geken. Hy het net nie gekies om Jesus se uitkyk syne te maak nie. Hy het net nie gekies om sy identiteit in Christus te vind nie. En dit het hom sy lewe gekos. En andersin ook. Gemeente, kan ons erns maak met die koste van disippelskap. Besef dat dit nie ligtelik is nie. Besef dat wanneer ek sê ek's 'n gelowige, dan beteken dit daar's 'n prys wat ek betaal. Nie vir my verlossing nie. Dis reeds vir my gegee. Maar die prys wat ek betaal is om my lewe te verloor en my kruis op te neem sodat ek die een kan volg wat my vooruitgaan. Party dae gaan dit maklik wees. Ander dae gaan dit alles van my vat. Maar dis ononderhandelbaar. Want die een wie ek volg, het reeds my belangrik genoeg geag om sy lewe neer te lê vir my. En in dit het ons nodig om God se erns rondom hierdie te sien. Die interessantheid is, wanneer ons praat oor die evangelie, dan praat ons nie oor dit wat ons reeds verstaan nie, ons praat oor dit waarmee God met ons besig is. Maar wanneer God iets van ons vereis, vereis hy nooit meer van jou as wat hy klaar reeds self gegee het nie, en meer. Hou dit in gedagte. Amen. Gemeente, met hierdie in gedagte wil ek vra, kom ons staan, voordat ons staan. Ek gaan eers vir ons die formulier van die nagmaal lees. En ek wil jou regtig uitnooi in hierdie tyd, wanneer jy luister na die formulier, alhoewel dit iets is wat ons almal al gehoor het, gebruik die oomblik om saam met God stil te staan en jouself ook voor te berei vir die tafel. Die Here Jesus het voor sy dood saam met sy disippels brood en wyn geneem en gesê dat hulle dit moet gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerk se 2 sakramente tot verheerliking en versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wyn verseker Jesus Christus ons deur sy gees van ons gemeenskap met God en met ander. By die tafel van die Here is ons ook saam om God te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy gees by hierdie feesmaal teenwoordig is. Wanneer ons die brood en die wyn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. Die nagmaal wil ons daarvan verseker dat ons aan Christus deel het. En by hierdie maaltyd rig die Here ons hoop ook op die hemelse feesmaal saam met God en al die gelowiges. Ons behoort vir ewig aan God en daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was, wat is en wat kom, die Here van die toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges ook sigbaar. Ons het immers almal deel aan hierdie brood en wyn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onsself eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en ons het daaroor berou. Omdat Jesus Christus ons vergewe, mag ons by sy tafel aansit. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. Wanneer ons van die tafel af opstaan, stuur God ons om wêreldwyd te getuig van sy versoening, sorg en liefde. God versorg ons met hemelse en aardse brood. Kom ons versorg uit dankbaarheid, ander ook so. Ons gaan die tafel in gereedheid bring. Julle kan hierdie oomblik gebruik as 'n stil gebed.
Ons kom sit nie aan die tafel omdat ons lewe agter mekaar het nie. Ons kom sit nie aan die tafel omdat alles in ons lewe reg loop of ons geloofideaal kan uitleef nie. Ons kom sit aan die tafel omdat ons Christus nodig het. Maar ons kom sit aan die tafel omdat die prys vir ons betaal is. Omdat ons juis deel het in Christus. Nie uit verdienste nie. Alleen uit genade. En vandag vier ons hierdie deelname ook so. Elkeen is welkom. Ek wil wel vra vir die eerste tafel dat ons net ruimte gee vir die finalejaars wat nou belydenis van geloof afgelê het, saam met hulle ouers en as daar dan plek is vir familielede ook om saam te kom nagmaal gebruik vir die eerste keer. Gemeente kom sit aan, die tafel is gereed, kom proe en beleef dat God goed is. Nog so een los oop plek oop vir iemand wat dit dalk wil gebruik. Gemeente, die brood is simbool van Jesus se liggaam gebreek vir ons. Neem, eet dit tot sy gedagtenis. Die wyn is simbool van Jesus se bloed vergiet vir ons. Neem, drink tot sy gedagtenis. As antwoord hierop met die wete dat elke keer wanneer ons van hierdie brood eet en van hierdie wyn drink, verkondig ons Christus se sterwe en opstanding totdat hy weer kom. Kom ons sing die eerste vers van lied 505 saam.